die grootste voordele van Momentum Aardklop is die feit dat dit in die skoolvakansie is. Skielik is daar 'n hele program vol aktiwiteite vir mense met kinders wat andersins leeg sou lê voor die televisie. Ja, nee, ons is 'n gesinsfees, né? Dit is baie belangrik. En kinders onder 12 by die feesterrein kom gratis in. Dan het ons aktiwiteite om die kinders besig te hou wat ongelooflik is. Ons het die Lapa Lekker Leesminuut wat ons gewilde akteurs, bekende akteurs kry om vir die kinders te kom voorlees. Dis vir die jonger kinders, gemik ook dan nou gratis uiteraard. Op die feesterrein. Want is op die feesterrein, ja. Dan het ons het verlede jaar 'n droomprojek van ons weer begin en dit is werkswinkels, kuns, visuele kuns, werkswinkels vir kinders, maar op 'n prettige manier. Want hoe leer jy visuele kuns verstaan of En waardeer. waardeer as jy nie ingelig word en van jongs af leer om, en dit is so 'n wonderlike werkswinkel wat Cheryl, die NWI se kurator, vir ons saamstel. Die kinders, dis waarskynlik al klaar uitverkoop. Daar is nogal min spasie daarvoor. So jy moet spring. Dis waarskynlik, en dis so flippend goedkoop. En dis vir twee verskillende ouderdomsgroepe. So dit, o, ons kinder teaterproduksies. Ons het 'n nuwe konsep hierdie jaar. Ons gebruik die Pali studente wat 'n dramaskool is, 'n tersiêre dramaskool is. En hulle bring vir ons 'n nuwe konsep. Twit. Twit se avonture. Dan is Twit op Robben Eiland, dan is Twit in die Kango grotte. So ek sien geweldig uit daarna. Laat die kinders, jy gaan jou kinders daar los. So dis nou soos 'n trilogie, né? Dis die drie Ja. En jy hoef nie die een te gesien het om die volgende een te verstaan nie. Jy sal bybly by elke een van Twit se avonture. Alright. Nou toe. Daar is nou genoeg rede om nou jou kinders hulle sakgeld te laat begin spaar, om saam te gaan feesterrein toe en daar te kan rondkoop en rondkyk, en dan is daar meer as genoeg gratis aktiwiteite. O ja, en daar is die speelterrein. Ja, die speelterrein op die Op die fees, ja, feesterrein. op die feesterrein, ja. Ja, so meer as genoeg om die jong span ook mee besig te hou.